obviously het hij is al voor een rukkie daar zo. Lijkt of zijn voortepoeitje gebrek is, maar hij heeft nog steeds die effort gemaakt om nader naar mij te stappen. Want obviously is het een vriendelijke gezicht en ik weet ze gehoor skree, maar niet weet waar het vandaan komt. En ja, het maakt mensen hard baie baie blij. Het is bij einde van die dag voor redelijk gezond lijkt tot zover. Het was duidelijk dat hij baie opgewonden, maar ook verlig was dat die hondjie succesvol gereed is. Ons het hem gevraagd hoe hij voelt. Als het weer gebeurt of die geleentheid weer homself tevore bring, kan ik jou verzekeren, ik zal definitief weer doen. Die tye van swaar kry en lyding is duidelik iets van die verlede vir Evac. Ja, dit is die hondjie se nuwe naam. Die reddingswerkers van Evacumate het besluit om hom aan te neem as hulle gelukbringer en hy is heel gelukkig in sy nuwe rol. Byvoordele sluit natuurlik lekker kos en 'n warm bed snags in. Binne 'n dag het die klein foksterrier sy gebied afgebaken en alhoewel hy nog vol verbande was, het hy klare boodskap vir rondloper katte gehad. Bly weg hier. Want hierdie ouens is my vriende. Namens Evac sê ons baie dankie aan Craig en die ander reddingswerkers. Die Beskermers met trots aangebied deur Celsie. Celsie en Kijknet bied aan 'n opwindende kijkerscompetitie net hier op die Beskermers. Jy kan moontlik vanaand 'n prys ter waarde van R1000 wen deur hierdie maklike vraag te beantwoord. Wie is die borg van die Beskermers op Kijknet? Skakel nou die volgende nommer met jou antwoord. 084-190-1010. Die Beskermers word met trots aangebied deur Celsie. Hierdie week op die Beskermers besoek ons pragtige Skotland vir die toonaangevende gebeurtenis op die reddingsspanne se kalender. Dit is die Wêreld Extrikasie Uitdaagtoernooi. Die doedelsakke verwelkom die 22 deelnemende spanne wat die VSA, Mexiko, Australië, Argentinië en Suid-Afrika insluit. Die gasheer is die invloedryke Skotse brandweeropleidingscollege in die skilderagtige dorp Dunham naby Edinburgh. Die uitdaagtoernooi duur 'n week lank en bestaan uit 'n reeks items wat evolusies genoem word. Tydens hierdie items moet pasiënte wat in motorwrakke vasgekeer is, bevry word. Suid-Afrika is deur twee spanne verteenwoordig. Een van Sandton en die ander van Boksburg. Met hul aankoms het die spanlede dadelik die terrein of skofareas ondersoek. Die wêreld se voorste vervaardigers van gespesialiseerde reddingstoerusting was teenwoordig by die college en spanlede is uitgenooi om die wat hulle tydens die uitdaging gaan gebruik uit te toets. Daar het groot opgewondenheid onder die Suid-Afrikaners geheers terwyl hulle die nuutste tegnologie ondersoek het. Get
Die eerste span aan die beurt was die wereldkampioene Carl Gables van die VSA. Ontspannen was natuurlijk gretig om soveel als moontlik van die Amerikaners te leer, vooral ten opzichte van ons stijl en spanwerk, en hierdie was net die geleentheid. Die evaluaties het allemaal uit min of meer diezelfde situaties bestaan. Karre was so geblaas asof hulle in 'n ernstige botsing betrokke was. Spanne is fyn dopgehou deur drie beoordelaars en punte is toegeken vir die suksesvolle uitvoering van die vasgestelde take. Elke spanlid het 'n spesifieke rol en daar was veral baie druk op die spanleier wat instructies aan die ander vijf spanlede moes uitreik. Daar was boonop 'n beoordelaar vir elke deel van die oefening, namelijk bevelvoering, medies en extricatie. Die Amerikaanse span het soos gewoonlik baie goed gevaar en dus ook goeie punte verdien. Deelnemende spanne was nieuwsgierig om te sien hoe goed die toerusting wat hulle moes gebruik sou werk, in die gegewe kwaai toestande wat hulle hier ondervind het. Terwyl spanlid Colin van die Kerk en sy kollegas die toerusting nagegaan het wat hulle moes gebruik in hul toets of manoeuvres, het die beoordelaars die motorwrakke in posisie geplaas. Die span het verskeie gespesialiseerde toerusting aangevra en was vol vertroue dat hul jarenlange ondervinding en maande se oefen dividende sou lewer. Binnen minute het die span die toerusting getoets en was hulle reg vir die uitdaging. Reddingsspesialis Andre Tomlinson het die Suid-Afrikaanse span na Skotland vergesel en verduidelik hoe hulle optree tydens extricatie. Die span vir die kompetisies bestaan uit 5 lede. Uiteraard het ons 'n spanleier of die sogenaamde incidentbevelvoerder. Hy word dan bygestaan dan primêr deur 'n medikus wat die pasiëntbehandeling hanteer. Dan het ons basies 3 verdere lede waarvan een die primêre reddings spesialis is wat die reddingstoerusting hanteer en dan die 2 ander lede wat basies die medikus as ook die reddingsspesialis bystaan. Elkeen van hulle het 'n funksie as deel van die span. Basies almal van hulle tree op as 'n ekstensie van die insidentbevelvoerder se besluitneming en van sy aksies. Hy is daar om die groter prentjie te handhaaf, hulle spreek die detail aan. Dit beteken dat gewoonlik op arriveer eerstens gaan die span iets amper onnatuurliks doen en dit is hulle gaan hulle afstand hou van die mense wat die hulp nodig het en eers baie vinnig 'n opsomming maak van die omstandighede. Hulle gaan kyk na wat is die verskillende gevare wat op die toneel mag wees. Hulle gaan kyk na wat is die totale aanvraag vir spoedige hulp en dit is waar is die pasiënt of pasiënte, wat is hulle toestand, is hulle vasgekeer, is hulle nie vasgekeer nie, watter voertuig is betrokke, is daar enige gevare in die voertuig, hoe is die persone in die voertuig gepositioneer, hoe is hulle vasgekeer ensovoorts ensovoorts. Daai inligting word baie vinnig ingesamel deur die totale span en dit word onmiddellik teruggevoer na die insidentbevelvoerder. Uiteraard is die primêre fokus, die absolute passie van almal op daai toneel is die welwense van die pasiënt. Ons wil hê uiteindelik dat elke aksie wat uitgevoer word op die toneel tot voordeel van die pasiënt moet wees. Ongelukkig beteken nie dat onmiddellik op arrivering sal die nooddienste onmiddellik na die pasiënt toe gaan nie. Omrede daar 'n sekere hoeveelheid veiligheidsmaatreëls is wat getref moet word ten voordeel van die pasiënt as ook die reddingswerkers op die toneel sodat hulle so effektief as moontlik kan werk en daar is ook 'n aantal huishoudingswerk wat gedoen moet word en meer belangrik as enigiets anders is dit nodig dat almal so gou as moontlik weet wat is die totale omvang van wat gedoen moet word met ander woorde die aanvraag van die toneel. Soos vroeër in die program gesien is, het die beoordelaars tussen die spanlede rondbeweeg en elke spanlid fyn dopgehou terwyl hy sy taak uitvoer. Elke span het met volpunte begin en soos hulle foute gemaak het, is punte afgetrek.
Die spanning kon aangevoeld worden, want elke spanlid het besef dat als hij een fout begaan, kan dit die hele span nadelig beïnvloed. Hulle het ook net 20 minuten gehad om die beoordelaars te beïndruk. So die doel is altijd om die persoon, die slagoffer van die ongeluk, wat nou op hierdie stadium als patiënt is, met die minste moontlike manipulatie uit die voertuig uit te kry. Die manier hoe ons dit doen, is gewoonlik om die voertuig om die persoon weg te vat. Dit kan wees so eenvoudig, soos bijvoorbeeld met die passagiers of bestuurderskantse deur af te vat, of dit kan so ver gaan deur die dak en die hele sy van die voertuig te verwyder. Primair is die competities daar gestel om opleiding, ontwikkeling en dynamika te stimuleer binnen die nooddienste, specifiek in die area van motorvoertuig reddingsoperaties. Dit was duidelijk dat Boksburg baie in ons skik was met hulle vertoning. Na al optrede het die beoordelaars spanleier Karen Diner gevra om 'n bespreking by te woon en hier het hulle hom ingelig dat hulle tevrede was met sy spanse vertoning in die geheel. Your simultaneous activity as well was very good. You seem to have the tools at hand, and you made a decision to do something, you seem to be there, and you got the work done. Just a couple of small learning points, maybe very, very minor points, because it is more important to Checking was perfect. The manual collar, sorry, manual collar was put in 259. So it was taken up, the pressure was taken up by 1,000. Hierdie goeie nuus het Colin moed gegee en hy het besluit om die span by mekaar te kry om die negatieve punte wat genoem is uit te strek. Dit was 'n uitstekende besluit en het daartoe gelei dat die span van Boksburg uiteindelik 5de geëindig het. Nou was dit die beurt van die span van Santon. Hulle het baie goed gevaar in die plaaslike kompetisie en was vol vertroue dat hulle goed sou vaar in Skotland. Die spanleier, Frans Rossetti, het 'n baie stelselmatige benadering gevolg en hy en sy span het die situasie waarin hulle geplaas is goed opgelos. Die welvaart van die patiënt was, soos gewoonlik, hoog op die agenda. Ons strengeling word gedoen met 'n verskeidenheid van toerusting. Ons gebruik baie spesiale reddingssnyapparaat en kakeapparate. Ons maak gebruik van soms eenvoudige handgereedskap. Ons maak soms gebruik van kettings en trekapparaat. En dan soms gebruik ons net goeie spierkracht. Wanneer ons strengeling klaar gedoen is, dan natuurlijk is daar een gat geskep intussen vir die patiënt om uit te beweeg. Soos ek gesê het, kan het so eenvoudig wees as die deur wat weg is, het kan die hele dak van hulle wees wat af is, of dit kan die totale voertuig wees wat weggevat is om die patiënt. En ons praat nou van die bakwerk. Op hierdie stadium dan is die patiënt reg om uit te beweeg. Alvorens die patiënt uit die voertuig gevat word, word hulle gewoonlik verpak vir daar die laaste evolusie om hulle uit die voertuig uit te kry. Die verpakking is gewoonlik spesiale mediese apparaat wat gebruik word om byvoorbeeld die rug reguit te hou en die nek stabiel te hou en dan sou daar van die ledemate wees wat getraumatiseer is, soos byvoorbeeld breek van die bobeen of van die heupe of so, dan sal ander apparaat gebruik word om dit te stabiliseer. Gewoonlik word daar ook dan met verdowingsmiddels voorbereiding getref, sodat erge skok nie intree nie.
Frans en sy span is uiteindelik 14de geplaas. Die wereldkampioenskappe is weer eens deur die span van Carl Gables gewen. Vanweer die ongelooflike Suid-Afrikaanse ongelukstatistiek, is dit ongelukkig of dalk gelukkig so, dat die Suid-Afrikaanse nooddienspanne besonders baie blootstelling kry, besonders baie geleentheid kry om hulle praktyke, hulle evolusies en hulle vermoëns te verfyn. Suid-Afrikaanse nooddienste vergelyk is besonders goed met internasionale gemiddelde vir reddingsaksies. Ons nooddiens of noodmediese stelsels is besonders goed ontwikkel. Ons toegang tot helikopterondersteuning, tot uitstekende traumafasiliteite dra al dus daartoe by dat Suid-Afrikaanse padgebruikers in baie goeie hande is. Toe die span van Sandton teruggekeer het, kon hulle al die waardevolle ondervinding wat hulle in Skotland opgedoen het, met hul collega's deel, tot voordeel van almal. Ander reddingsspanne in Sandton, Boksburg en elders het waardevolle kennis opgedoen en kon dit toepas tydens ernstige botsings soos hierdie een. Een ouderige dame is een middag vastgekeer in haar motor na ongeluk by 'n besige kruising. Hierdie toneel het nabootsings waarmee hulle urenlang geoefen het om op tegniek te vervolmaak in die praktyk verteenwoordig. Dit was duidelik dat hulle die beseerde slegs sou kon help as hulle die dak van die motor kon verwyder. Baie van die tegnieke wat van die ander spanne in Skotland gebruik het, het nou handig te pas gekom in hierdie spesifieke reddingspoging. Binne 'n relatiewe kort tydperk het hulle deur die dakstutte gesny en kon die dak verwyder word. Dit het hulle in staat gestel om by die pasiënt uit te kom. Die bevelvoerder op die toneel het besluit dat hulle die agterdeur van die kar ook sou moes verwyder. Terwyl nuuskierigers op die toneel rondgestaan het, is die deur verwyder en kon die beseerde suksesvol uit die motor gehaal word. Dit was 'n handboekredding. Die pasiënt is na hospitaal geneem waar sy kon herstel. Die beseerde het die beste behandeling wat beskikbaar is op die ongelukstoneel ontvang. Dit danksy die opleiding van die reddingsspan wat met die beste in die wêreld vergelyk. Die enorme hoeveelheid ernstige ongelukke wat elke jaar in ons land plaasvind, veroorsaak dat reddingswerkers en ander noodpersoneel dag en nag besig is om die kwaai getraumatiseerde slagoffers van sulke botsings die beste kans te gee op oorlewing. Die reddingsspan van Boksburg onder leiding van Colin Diner was een aand laat besig om 'n erg beseerde motorbestuurder by te staan. Die man het in 'n hoë spoed agter in 'n trok vasgejaag. Albei sy bene het onder die paneelbord vasgesit. Die bakkie was so styf onder die trok ingewrig dat Colin besluit het om beide voertuie om die man weg te sny voordat hulle hom sou kon bevry. Een verdere komplikasie was dat die man bewusteloos was en dat sy mediese toestand vinnig versleg het.
stuurwiel het die manse ribbes plat gedrukt en moest eerst verwijderd worden voor hulle bij sy bene kon uitkom. Terwijl hulle probeer het om dele van die voertuig weg te snijden met die Jaws of Life, het paramedici een binnenaarse druk opgezet en begin om vloeistof toe te dien. Reddingswerkers het verschillende hydraulische gereedschap gebruikt, maar het was duidelijk dat hulle een ander stel gespecialiseerde toerusting ook zou nodig hebben. Paramedici was baie bekommerd oor die beseerde se bloeddruk en het besef dat hy aan kompartementsyndroom mag ly. Man het geweldige pijn verduur en die paramedici moest pijnstillers toedien. In spite van die beste behandeling moontlik, het die man sy lewe aan een dun draaikie gehang. Reddingswerkers kon echter niks meer doen om die proces te bespoedig nie.